Kom ons, verontmoedig ons voor die Here, zodat ons aan hom alleen die eer kan gee. Ek slaan my oog op naar die berge, waar zal my hulp vandaan kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaakt het, wat getrou is tot in eeuwigheid, en nooit die werke van sy hande laat vaar nie. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God ons Vader, deur sy Seun ons Here Jesus Christus in die gemeenskap met God die Heilige Gees. Amen. Kom ons loof die Here, Psalm 149. Kom sing vers 1 en 2. Sing tot Gods eer met lof en dank, een nieuwe lied met nieuwe klank, oor al sy gunstelinge. Laat Israël voor sy maker juig, laat Sion voor sy koning buig, die Heer van alle dinge. En hy is letterlijk alle dinge, ek gaan het net nou ook weer beklemtoon. Psalm 149 vers 1 en 2, dan doen ons saam belydenis van ons geloof, en ons sing skrifberuiming 12:3 vers 1 en 2, nadat ons belydenis van ons geloof gedoen het, en dan gaan ons naar die wet luister daarna. Bely saam die volgende: dien die drie enige God, en daarom het onze Vader, Seun en Heilige Gees een enige wese, soos ons in die geloofsbelydenis van Nisea en Athanasius bely, maar vanoggend bely ons die apostoliese geloofsbelydenis. Apostolies beteken gebou op die leer van die apostels, die 12 artikels. Ek glo in God, die Vader, die Almachtige, die skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en wat die angste van die hel tot in die dood toe ondergaan het, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het naar die hemel, en sit in die rechterhand van God die Almachtige Vader, waar vandaan hy sal kom om die levendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan een heilige, algemene, christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en een ewige lewe. Amen. Thank you.
Geliefdes, die Heere gee vir ons sy wet as riglyn vir elke dag. Nie om dit basis te volg nie, maar om dit nougesed na te kom. Want so dien ons die Heere deur aan hom alleen gehoorsaam te wees. As ons gaan kyk in die verskillende wetboeke wat die Heere gegee, dan is daar die fynste besonderhede van hoe die Heere gedien wil wees wat hy in die Ou Testament vir sy volk gegee het. Van die klossies aan die kleed, alles het die Heere beskryf, maar hierdie gaan oor ons lewe. Ons elke dag se lewe. Daarom is daar vier gebooie wat ons direk op God rig en dan ses gebooie wat ons op mekaar laat rig, want die Heere sê vir ons in Deuteronomium dat ons hom moet lief hê bo alles en ook vir mekaar. En daarom gee die Heere vir ons die wet in 'n baie besondere vorm as hy sê, ek is die Heere jou God, wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Daarom is hy almagtige God. Die 10 plaae lê agter hierdie volk as hulle hierdie woorde hoor. Daarom kom die Heere en hy sê, jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in hemel daarbo of op die aarde hier onderde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Heere jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Heere jou God nie misbruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Heere jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk of enige dier van jou of die vreemdeling wat by jou is nie. Die Heere het in ses dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die sewende dag het hy gerus en daarom het die Heere dit as gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Heere jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders se huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Ons antwoord daarop met Psalm 38, ons sing vers 8 en 17, want die Heere weet wat binnen in ons gebeur, daarom sing ons, Heere, U weet hoe hart en sinne staan daar binnen, my hart en my kop, as ek worstel in my leed, en ons lewe in 'n tyd met baie leed, is nie ver van ons af in die Oekraïne waar daar oorlog is nie, ons beklei elke dag hier in ons eie land, teen al die moord en die geweld, wat hier bestaan, en daarom kom ons en ons sê, voor U is my sigte en sorge nie verborge, omdat U alles sien en weet, daar is maar 'n ander woord vir, omdat U sien en weet, en dan as inleiding tot ons gebed, sing ons dan vers 17, en dan bid ons saam, en as ons klaar gesing, en dan sing ons skrifberuiming 5-4, die ou skrifberuiming 10, vers 1, 2 en 3, en dan gaan ons saam met die Bybel lees. Thank you.
Here, ons gaan nou oor die Bybel lees, hoe 'n man geroep het, Jesus, seun van Dawid, ontferm U oor my. Daarom staan ons hier voor U, as mense wat ontferming ontvang het. U het ons begenadig vir ons geloof gegee, sodat ons U, die drie enige God, kan loof en prys. Ja, Here, ons dankie dat U wet vir ons gegee het, sodat ons aan mekaar ons lewe daaraan kan toets. Dat ons sonder ophou kan weet, U is in beheer, U is die skepper, U is die lewegewer, daarom het ons U Gees. Want U het ons 'n nuwe lewe in Christus gegee. En ons geloof is geestelike hande wat vashou aan sy lyde, sy kruisiging, sy sterwe, maar bo al, Here, sy opstanding. Want die opstanding beloof dat hy weer gaan kom. En daarom sien ons ook met reikhalsende verlange binne in hierdie aardse lewe met al sy kwaad en sy sleg. Ook U hand, hoe U ons lei, hoe U ons vashou en hoe U ons ook die goeie dinge gee. Ja, Here, want U het ons deel van families en gesinne gemaak, U het ons deel van U kerkfamilie op hierdie aarde gemaak, sodat ons hier by mekaar kan wees as broers en susters in Jesus Christus, en dat ons by U 'n veilige tuiste het. Ja, Here, baie dankie dat ons vanoggend opnuut weer U naam kan aanroep as U gemeente, en dat ons opnuut weer kan besef hoe groot U genade oor ons is. Ons wat niks verdien het nie, is koningskinders. Daarom dank ons U, Here, dat ons U stem in U woord kan hoor, en ons bid dat elkeen wat U woord verkondig ook U spreekbuis mag wees, dat ons U diensknegte ook sal luister. Here, lei ons dan deur U Gees, open ons hart en verstand om werklik te kan hoor en te kan insien, en verhoor ons gebede wat ons tot U rig, in die naam van ons ewige koning, ons verlosser, Here Jesus Christus. Amen. Broers en susters, om ons tekst te verstaan, begin ek lees by Lukas 9. We gaan dit eerste lees, Lukas 9 vers 51 tot 55. Want hier is 'n baie belangrike uitdrukking in hierdie gedeelte wat ons moet verstaan. Ek gaan dit net nou ook weer herhaal, want die letterlike woorde wat Jesus, of wat Lukas hier geskryf het, staan eintlik dat Jesus toe die tyd ryp geword het. Maar ek lees vir ons Lukas 9 vers
51 tot 55 eerste en dan Markus 10 en dan Lukas 18. Toe die tyd nader kom dat Jezus in die hemel opgeneem sou word, het hy vastbesloot die reis naar Jerusalem begin en boodskappers voor hom uitgestuur. Hulle het vertrek en in het dorp van die Samaritane gekom om daar vir hom verblijf te reël. Maar die inwoners wil hom nie ontvang nie, omdat hy naar Jerusalem toe op pad was. Toe die twee disciples, Jakobus en Johannes, dit sien, sê hulle, Here, wil u ons moet vuur die hemel afroep om hulle te verteer? Maar hy het omgedraai en hulle skerp tereggewys. Daarna het hulle die reis voortgesit na 'n ander dorp toe. So dit wat nou by die Samaritane gebeur het. Dit is ook belangrik vir die verstaan van die tekst. Dan in Markus 10 vers 46 tot 52 en Lukas 18 vers 35 en 43 klink basis dieselfde, maar daar is toch verskille in die tekst. Kom ons luister mooi. Markus 10 van vers 46 af staan hier. Daarna kom hulle in Jericho aan. Toe Jezus en sy disciples en 'n aansienlike menigte weer daar vandaan verder gaan, sit daar een blinde bedenaar, Bartimeus, seun van Timeus, langs die pad. Toe hy hoor dat het Jezus van Nazareth is, het hy ontferm u toch oor my. Baie mense het met hom geraas en gesê hy moet stil bly. Maar hy het al hoe harder uitgeroep, seun van David, ontferm u toch oor my. Jezus het gesê, gaan staan en gesê, roep hom nader. Hulle roep toe die blinde man en sê vir hom, hou moed, staan op, hy roep jou. Hy sy boekleed net daar gelos en opgespring en na Jezus toe gegaan. Jezus vra vir hom, wat wil jy hê moet ek vir jou doen? Rabboni, sê die blinde man vir hom, dat ek kan sien. Jezus sê daarop vir hom, jy kan maar gaan, jou geloof het jou gered. Dadelijk kon hy sien en hy het op die pad achter Jezus aangegaan. Dan in Lukas 18 van vers 35 tot en met 43 lees ons, Jezus het naby Jericho gekom, want hy Markus het gesê in Jericho en toe hy op pad uit is. Jezus het naby Jericho gekom. Toe een blinde man wat daar langs die pad sit in bedel, die groot menigte mense hoor verbyloop, vra hy wat aan die gang is. Hulle vertel hom toe, Jezus van Nazareth gaan hier verby. Toe roep hy uit, Jezus seun van David, ontferm u oor my. Die mense wat voorgeloop het, het hom beveel om stil te bly, maar hy het al hoe harder uitgeroep, seun van David, ontferm u oor my. Jezus gaan toe staan en gee bevel dat hy na hom toe gebring moet word. Toe hy naby kom, vra Jezus vir hom, wat wil jy hê moet ek vir jou doen? En hy antwoord, Here, dat ek kan sien. Jezus sê vir hom, goed, jy kan sien, jou geloof het jou gered. En onmiddellik kon hy sien en hy het Jezus gevolg en God geprys. Ook al die mense wat het gesien het, het aan God die eer gegee. Die opvallendste verskil is by Markus kry hier die onbekende blinde bedelaar 'n naam, sodat hy nie meer 'n onbekende blinde bedelaar is soos by Lukas nie. Want Lukas praat net van 'n blinde bedelaar. So onmiddellik bring Markus, en wie is hierdie Markus? Hy is Johannes Markus, wat een tyd lang saam met Paulus hulle gereis het, ons lees daarvan in die handelinge, en toe het hy nie kans gesien om verder te gaan en hy het omgedraai. Dit het veroorsaak dat Paulus en Barnabas so beklei het, want hy was familie van Barnabas, dat Barnabas in sy eie richting gegaan het en Paulus in sy richting gegaan het. Want Paulus het gesê, ek sien nie kans om saam met sulke mense te werk nie, vooral toe Johannes wil, of Markus wil terugkom. Toe sê Paulus, nee, hy het sy kans gehad, dit is nou voorbij. Maar hierdie Markus skryf vir ons die oudste evangelie. Hierdie evangelie is
ongeveer 65 na Christus geskryf. Die eerste. Dit was die bron vir Lukas en ook die bron vir Matteus. Daar was ander bronne ook, maar hy was die standaard bron vir die ander twee evangeliste. Johannes se evangelie lyk heeltemal anders daar. So wanneer hulle skryf, dan wil hulle vir ons sekere dinge bekend maak. Hulle wil vir ons 'n sekere punt maak. Nou by Markus is dit belangrik en ons moet dit hoor. Agterlaat. Hy begin as Jesus roep en sê elke disipel het iets gelos. Party het hulle net en net daar gelos, party het hulle paas gelos, dink maar aan die seuns van Zebedeus wat hulle pa net daar gelos het en Jesus gevolg het. Maar vir Markus is dit belangrik om 'n navolger van Jesus te wees en dan ontslae te raak van jou, kom ons gebruik maar die mooie Afrikaanse woord, jou baggage. Al die dinge wat jou pla. Ai, kwellings wat elke dag op jou rug sit en jou in die grond indruk. Dis wat Markus vir ons wil leer. Lukas daarenteen praat oor Christus wat 'n doel het en dat hy gekom het om die Ou Testament te vervul. En Lukas skryf vir Grieke, hy skryf nie eers vir Jode nie. Daarom het elke skrywer sy eie doel en in Lukas, soos ek al van tevore gesê het, hoor ons die vreugde. Almekaar beklemtoon Lukas in sy evangelie die vreugde. Een van ons is huidige professore in die Nuwe Testament het juist 'n pragtige artikel in sy proefskrif oor hierdie vreugde by Lukas geskryf en dis 'n deurlopende tema want die Here het vreugde vir mense gebring en ons hoor dit weer. Dat hy vir 'n man kan sê, jy sien, jou geloof het jou gered. Daarom is dit belangrik dat ons net hierdie vinnige agtergrond verstaan, sodat ons kan weet, wanneer ons die gedeeltes met mekaar vergelyk, moet ons nie dink, dit is hierdie eenskryf op hierdie manier, omdat dit nie belangrik is nie, en hierdie eenskryf op hierdie manier, omdat seker goed nie vir hom belangrik is nie. Jy is geïntegreer. Wat die een geskryf het, hoef die ander een nie te herhaal nie. Daarom, Lukas herhaal nie die naam nie, ons allemaal weet, hy is die seun van Timeus. Want Bar in Hebreeus beteken seun van. So kry ons vir Simon Bar Jona, Simon seun van Jona, Jericho. Ons ken Jericho. 'N formidabele stad. Argeoloë reken dat die mure om die stad tussen 8 en 10 verdiepings hoog was. Dit is taamlik 'n groot mure. En daarom by Jericho moes die volk leer om die Here ten volle te vertrou. Want hulle kom uit die woestyn uit, is nie 'n oorlogsvolk nie, hulle het nie die wapentuig van die mense van Jericho nie, en die Here sê vir Josia, dan Josia 6, neem hierdie stad in, want Jericho was die poort tot die inname van Israel. As hulle Jericho nie kon wen nie, sou die uitverkore volk van die Here Israel nooit in die stad kon inkom nie. Daarom, snaakse opdragte, een keer om die stad, met die ramshorings, op die sewende dag 7 keer, en dan begin hierdie mure krummel. Hulle val in mekaar, behalwe een stuk van die muur waar Rahab die prostituut gebly het. Maar hierdie stad, 'n formidabele stad, en wat nog belangrik is van hierdie stad, hy lê so 7 km van die Jordaanrivier af, maar hy is 250 meter onder seevlak. Dis die laagste stad in die wêreld. Dit is 10 km noord van die Dooie See, en die Dooie See lê gemiddeld 300 meter onder seevlak. Daarom, Jesus kom nou van Galilea af, as jy in Lukas wil gaan lees, hy gee goeie agtergrond, Here het daar gepreek, en nou lees ons een baie belangrike Hebreeuwse uitdrukking. Hy het sy gesig
na Jerusalem toe gedraai. Met andere woorden, dit was sy vaste plan om Jerusalem toe te gaan, want toe die Here al twee keer vir sy disciples gesê, ek gaan naar Jerusalem toe om te gaan sterf, om versoening vir julle te gaan bewerk, maar hulle verstaan het nie. Hulle hoor nie wat Jezus wil sê nie. Hulle verstaan ook nie dat hy die Messias, die gesalfde van die Here is nie. Maar daar by hierdie stad sit 'n bedelaar. 'N bedelaar in die destydse wêreld is uitgeskop uit die samelewing. Hy het geen inkomste nie. Daar is geen pensioenfonds of 350 rand 'n maand wat die president gee nie. Dit bestaan nie. So hierdie man moet letterlik sit met sy bakkie vol klippies en het skit. En ons lees sy bokkleed lê op die grond. Want dit is belangrik. Want elke Jood het 'n bokkleed en 'n onderkleed gedra. Sy bokkleed was as ware sy jas teen hitte en koue. As het reën. En dit is voor hom uitgesprei en nou sit hy met hierdie bakkie met die klippies in wat hy kan skit as hy hoor daar kom mense verby. En nou is Jezus op sy missie om versoening in Jerusalem te gaan bewerk. En op die pad wil hy by die Samaritane oornag en toe hulle hoor nie, hy is op pad Jerusalem toe. Die geveg oor Jerusalem was al daai tyd aan die gang. Dit hou al vir meer as 2000 jaar aan. Maar Jezus is op pad. En of hy nou voor die stad en of hy nou na die stad by hierdie man verbygeloop het, want onthou daar was 'n ou Jerusalem en ag 'n ou Jericho en 'n nuwe Jericho, hulle was so 1,6 kilometer uit mekaar. Iewers hier tussenin gebeur hierdie wonder. En ek kan gekyk in die evangelies 4 wonders om blinde mense te laat sien het gebeur. En hier sit hierdie man. En nou is Jezus een van baie pelgrims op pad Jerusalem toe. En nou hoor hy. Dit is belangrik by Lukas. Hy hoor, hier gaan nou voete verby, baie voete. En as daar een ding is wat 'n blinde mens goed kan doen, is hy kan baie goed hoor. En hy het 'n aanvoeling vir sy omgewing, ten spyte dat hy nie kan sien nie. En hier hoor hy, hier gebeur 'n ding. En nou van Jericho af Jerusalem toe is 30 kilometer se opdraande basis, wat jy met die voet gaan. En hier kom hierdie mense aangestap. En hy begin roep, want hy vra, wie gaan hier verbykom? En beide Lukas en Markus sê, Jezus van Nazareth. Nou, Jezus van Nazareth was eintlik 'n vernederende bynaam. Want Nazareth is nie eintlik 'n plek nie. Daar is 'n paar huise gewees. En Jezus van Nazareth, dis hoekom die mense in Jerusalem gespot het. Kan hy iets goed uit Nazareth kom? Hy is deur in die agterwêreld van Galilea, man. Wat wil julle nou iemand daar kry? Die Messias gaan nie van daar af kan kom nie. Dis Nazareth. Maar die oomblik toe hy hoor, Jezus van Nazareth, gaan hierdie man sy geestelike oë oop. En ek wil hê ons moet dit baie mooi hoor. Hierdie man sien meer op hierdie oomblik as die disippels. Hy sien meer as hierdie skare wat om Jezus saamdrom. Want hy hoor Jezus. Daar was baie mense met die naam van Jezus, maar daar is een van Nazareth. Net een van sy soort. En daarom begin hy roep, Jezus seun van Dawid. Nou, dis 'n Ou Testamentiese term. Beteken geliefde seun. Want so het God mos gesê, toe Jezus gedoop is, om sy roeping as die Messias, die gesalfde, te aanvaar.
dit is my geliefde seun. Daarom hoor hy, roep hy, Jezus, seun van David. Hier is een oud-testamentiese profesie wat bezig is om vervulling te gaan, want hy ken Jesaja. Hy het nooit nog gesien nie, maar hy het dit al baie gehoor. Hy ken Jesaja 29, hy ken Jesaja 35, hy ken Jesegiel, want daar staan, daar die dag, sal die dowes kan hoor wat daar in die boek staan, sal die blindes weer kan sien uit die donker, uit die duisternis uit, blindes sal kan sien, dowes sal kan hoor, lammes sal kan rondspring soos takbokke, stommes sal kan sing. Jesegiel 34 sê, ek gaan vir hulle net een herder aanstel, en hy sal vir hulle sorg, my dienaar David, hy sal vir hulle sorg, hy sal vir hulle herder wees, ek die Here sal hulle God wees, en my dienaar David sal oor hulle regeer, ek die Here het dit gesê. Dis wat hierdie man sien, dis wat in sy kop weer klink, want die blinde mens het 'n baie goeie geheue meestal. Ek het saam met 'n blinde mens gebly, daarom weet ek. En twee maak vir hierdie man vier. Jezus van Nazareth, seun van David. Daarom verbind hy hierdie twee mense, want Maria het mos gehoor, jy moet om Jezus noem, want is hy wat sy volk van hulle sonde sal verlos. En die Davids troon van God, recht deur die Oud Testament, al die beloftes, en nou bring hy hierdie twee by mekaar. Jezus, die geliefde seun van God, die gesalfde, die Messias, hy is hier. Kan jy dink die vreugde in hierdie man se hart? En dan roep hy harder. Ons lees by Lukas, die voorste sê vir hom, bly stil. Jy raas. En hy roep net nog harder. En dan gebeur die wonder. Hier is een kruispunt in sy lewe. Want Jericho was nie net die by mekaar kom plek van baie handelsroutes nie. Nee, ons lees hier van die by mekaar kom plek van genade, want dis nie net die blinde nie, ons gaan van, lees ook van Zacchaeus, wat op daar die dag gehoor het. Vandag sal jy gered wees. Die Here draai om en hy sê, laat hom na my toe kom. En hier moet ons Markus hoor. Hy los sy bokkleed. Dis sy, omtrent sy enigste aardse besitting. Dis sy belangrikste besitting. Hy los hom daar en hy gaan na die Here toe. En dan vraag die Here vir hom, wat is jou grootste verlange? En uiteraard gaan hy sê, ek wil graag sien. En dan sê die Here vir hom, jou geloof het jou gered. Lukas gebruik een woord, hy sê, sien. Jou geloof het jou gered. Want dit gaan nie oor wat hy gevra het nie, dit gaan oor wat hy as blinde mens ingesien het. Jezus, seun van David, ontferm u oor my. Wees my genadig, roep die man aan die kruis. Dink aan my as jy vandag in die paradijs gaan wees. En dan sê Jezus vir hom, jy saam met my. Dis die Here se ontferming. En daarom, as Bartimeus na die Here geroep word, spring hy op en hy los al sy aardse goed agter hom. En hy is gehoorsaam. Daarom geliefdes,
gaat het nie oor 'n blinde mens. Gaan 100% nie hier oor 'n blinde mens wat kan sien nie. Het gaan oor wat hy gesien het, voordat hy kon sien. En nou is het noodwendig so van, wat sien ons? Wat sien ons elke dag? Is ons siende blind? Sien ons die genade van die Here? Hierdie blinde man het daar gesit. En hy het onwrikbaar geglo dat Jesus my situasie kan verander. Hy het met sy hele hart geglo. En die Here het dit vir hom gedoen. Want Jesus was sy enigste hoop, sy enigste anker, sy enigste toekoms. Want al die mense om Jesus was geestelik blind. Het is moeiliker om geestelik blind te wees as om fysies blind te wees. Want baie van die mense wat saam met Jesus op pad was as pelgrimsganger na Jerusalem om die paasfeest te gaan vier, is dieselfde mense wat gestaan en skree het kruisig om. Daarom moet ons hoor, wat moet ons sien? Want ons het so ingestel geraak in Suid-Afrika op die negatief, dat het lyk asof die toekoms 'n onbegonne taak is. Of dit 'n onbegonne roeping gaan wees, om in hierdie land te kan bly. Behalwe ons jonges. En ek wil hê julle moet vandag hoor wat hierdie man gehoor het. Hy het geen toekoms gehad nie. Hy was gedoem om daar iewers langs die pad by Jerigo te sit en te bedel. Maar hy het onwrikbaar geglo. Want hy staan op en hy volg Jesus. Hy was een van die wat by die uitstorting van die Heilige Gees was. Hy was een van die wat by die tempel was om die Here te loof en te dank. Hy word hierdie getroue navolger van die Here. Daarom het hy hom nie deur mense laat afsit nie. En hoe maklik verloor ons moed en spoed in hierdie land. Hoe maklik verloor ons moed in ons eie lewe as sake nie volgens ons eie beplanning verloop nie. Ons wil nie alleen die argitek van ons lewe wees nie. Ons wil die bouer, aannemer bouer wees, eienaar bouer wees van ons lewe. En as ons nou en dan nog vra ons, Here, sit net 'n stempeltjie op asseblief, want ek net weet ek is nog alright. Dit is mos hoe ons werk. Daarom is het belangrik, dat ons almal vanoggend om nie weer vir onsself vra. Glo ek die Here ten volle? Vertrou ek die Here ten volle met my lewe? Nou wil ek vir iets baie persoonlik vanoggend sê, en ek wil nie die situasie misbruik nie. Die afgelope 3 weke was baie die mekaar in ons huis. My en die alleen. Want eers word 'n operasie wat verligting moet gee afgestel. Gekanselleer. Die teleurstelling wat ons gehad het, wat nou? Maar die Here weet beter. Die Here weet die beste. Want toe ons by die eerste sonaar kom en toe by die tweede sonaar en al twee die dokters skrik oor wat hulle sien, toe besef ons die dokter sê dit, as die eerste operasie gebeur het, kon daar nie iets verder gebeur nie. Daarom moet ons die Here vertrou, en by nabaat kan ons het sien, kan ons het vir mekaar sê, die Here is ten volle in beheer van ons lewe. Daarom kon
die operatie gister gebeur. Kan ons sê, prys die Here? Want dis hoe ons dit gesien het, geliefdes. Hoe die Here 'n pad loop wat ons nie verwag nie. 'N totaal ander pad, want daar het totaal iets anders ter gebeur. Hierdie blinde man kan sien. Dit was sy versigtiging, maar hy kon verder sien. Hy kon die ewigheid insien, want hy sien Jesus, die seun van Dawid, die enigste ware verlosser, die enigste ware koning, wat die toekoms in sy hande hou. Daarom moet ons nie laat afsit deur mense nie. Ons moet nie ons laat keer deur weerstand nie. Ons moet die saad saai. Heer het self vir ons gesê, saad val op vier plekke. Op 'n pad, op harde grond, op vlak grond en op goeie grond. Die voëls van die hemel kom en hy pik die saad op wat op die pad geval het. In die vlak grondjie skiet hy vinnig wortel en die son brand om dood. Maar daar waar hy val in goeie grond is, is daar 30, 60 en 100-voudige oes. Dis waarmee ons besig is. As ek om die Here, die dag toe die Heilige Gees uitgestort word, 3000, en der duisende word bygevoeg. En so werk die Here, sodat ons hier in die suidpunt van Afrika vandag kan sê, die Here is in beheer. Maar dan moet ons hom opreg volg. Ons kan hom net volg, as ons hom met ons hele hart vertrou. Met ons hele wese. Bartimeus het sy kleed gelos. Sy aardse besittings agter hom gelos, want hy het 'n hemelse besitting gekry. Wat is vir ons die belangrikste in hierdie lewe? Hoe klou ons vas aan aardse goed? Dis 'n middel tot 'n doel, dis nie die einddoel van jou lewe nie. Die einddoel van elkeen wat sê ek glo in God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees, is om saam met hom te wees, want so sê Jesus, is ek vorentoe na my Vader se huis toe om plek te gaan voorberei. En jy kan nie daar kom as jy 'n klomp hindernisse in jou pad het nie. Daarom gooi hierdie goed weg, wat jou terughou om Jesus te volg. Daarom sê die Here, verkondig tydig en ontydig, want nie een van ons het genade verdien nie, nie een nie. Ons het dit ontvang. En om Jesus te volg, is nie om iewers onder 'n boom te gaan sit en na te dink oor wat hy gedoen het en 'n bietjie Bybel lees nie. Nee, jy moet aktief wees. Jy moet deel wees van die span. Jy moet deel wees van die huisgesin. As een lid van die huisgesin hom permanent gaan toesluit, dan gaan jy baie bekommerd raak. As een lid van die huisgesin een kant wil wees, gaan jy bekommerd raak, is iets fout. Daarom kan ons nie een kant wees nie, ons moet deel wees van dit wat gebeur, want die Heilige Gees het vir ons geloof as eerste gawe gegee. Geloof is die geestelike hande om aan God vas te hou en te sê, sy lyde, sy kruisiging, sy sterwe en sy opstanding is myne. Ek het deel daaraan. Daardie deel wat ek daaraan kry, hou tot in ewigheid, want die opstanding sê die wederkoms is op pad. Daarom geliefdes, as ons deel is van hierdie gemeente, ons is nie almal evangeliste nie. Ons het almal verskillende gawes. Al is dit net om pannekoek te bak. Of om 'n hamburger en skyfies te maak, terwyl ons nou een van die dae 'n aksie het van ons susters. Maar as jy kan praat en lees en skryf, moet jy die woord van die Here uitdra.
moet jy nie dat mense jou terughou of jy jouself terughou nie. Want die Here het vir jou hierdie pad oopgemaak. Daarom volg Jezus met alles wat jy tot jou beskikking het. As jy goeie gezondheid het, wees dankbaar en volg hom, wees diensbaar. Want hy is die Seun van Dawid tot in ewigheid. Gaan lees maar die Openbaring, die term kom daar ook voor. En wanneer ons hier uitgaan, is een nieuwe kwartaal wat begin. Kwartaal met uitdagings, ons hoërskoolkinders, allemaal van graad 4 af, gaan examens skryf aan die einde van hierdie kwartaal. Kom ons leven met die verwachting. Die Here geef vir my geleenthede. Want die Here sit as oorwinnaar op die ewige troon. Sonder God die Heilige Gees sien ons net probleme. Sien ons die mure van Jericho. Kan ons nie verder sien, hier is 'n land agter Jericho wat ons moet inneem met die saad van die Gees nie. Bartimeus was in 'n tronk sonder deure, want hy was blind. Hy kon nie loop waar hy wou nie, hy kon nie doen wat hy wou nie. Maar so baie ander is so vastgevang in hulle eie tronke, in hulle eie Jericho. Hulle kan nie daarvan loskom nie, daarom moet ons bid dat die Here ons mure breek en hierdie tydelike agter ons los, sodat ons kan fokus op dit wat werklik belangrik is. Geliefdes, glo vertrou die Here. Mag die Here ons seën in hierdie nuwe kwartaal. Mag die Here ons ook in hierdie Paastyd seën, sodat ons werklik kan hoor en werklik kan sien wie is Jezus wat aan die kruis gehang het. Wat het hy vir my kom doen? Versoening met die almagtige God, dat ek sy kind kan wees. Nie soms nie, altyd. Kom ons lewe in gehoorsaamheid. En sy geliefde Seun is ons lewende hoop tot in ewigheid. Kyk na sy spore en volg dit. Amen. Kom ons gee geleentheid vir stilgebed en dan dank ons die Here saam. Ons Vader, U wee is nie ons wee nie. U gedagtes is nie ons gedagtes nie. Want U weet en ken alles. U het vir ons die ewigheid oopgemaak. Toe Jezus Christus opgestaan het uit die dood. Deur die Gees het U ons kom vasmaak aan Hom. Sodat ons saam met Hom ons reispad kan voortsit. En ons bid, Here, dat ons die kwellings van hierdie lewe met vaste vertroue in U ook sal aanpak en U sal volg. En ons is dankbaar, Here, dat U die almagtige God is, dat U verder sien as die Here nie nou. Ons sien die stukkie van vandag wat ons al geleef het, maar U weet wat vandag en morgen en oormorgen oor ons pad gaan kom, want soveel van ons kan getuig, dat U in beheer is van ons lewe. O Here, hoe wonderbaar is U werke op hierdie aarde, dat die mense wat geestelik dood is, kan laat lewe, mense wat fisies blind is, kan laat sien. Daarom vra ons, Here, laat ons insien, hoe U ons op in hierdie wêreld wil gebruik. Here, maak ons diensbaar in U koninkryk. En lei ons ook in hierdie week. Seën Here ons ouers en ons kinders wat ook met 'n nuwe kwartaal moet begin. En ons vra dat U ons almal sal vashou en ook sal lei in hierdie komende week.
Heere, dat wat voor ons onbekend is, is voor u reeds bekend. Daarom bid ons een gewillige geest om u in alles te volgen en alles te gloeien. Verhoor ons Vader en neem weg wat skeiding tussen ons en u kan maken, zodat ons u met hart wat oorloop van vreugde en liefde kan volg. Verhoor ons gebed als ons afbid, alles wat ons nodig het voor ons dagelijkse leven. Ons bid het in Christus' naam.